sit vir Francois Knowles in die ateljee. Hy is natuurlik die registrateur van die Agricultural Produce Agents Council of APAC en hulle reguleer alle varsprodukte uitvoere en Lewendehawe agente reg oor Suid-Afrika. Francois, baie welkom hier. Goeiemôre Anlie, is regtig voorreg om hier te wees. Francois, waar lê julle fokus op Lewendehawe agente? Lewendehawe agente is gewoonlik die mense wat jy kry by veilings. Hulle koop en verkoop namens ons ongelooflike boere daar buite. Ons reguleer hulle en ons het 'n spesifieke fokus op etiese en ekonomiese besigheid. So ons moet seker maak dat die besigheid wat daar plaasvind korrek en reg is en dit is ons regulatoriese fokus. Julle het in 2020 biosekuriteitsreëls in die staatskoerant gepubliseer. Implementeer julle tans daardie reëls en indien wel, hoe word dit geïmplementeer? Die biosekuriteit is 'n baie belangrike nuwe toevoeging tot die regulatoriese fokus wat ons het. In 2019 November was daar 'n massiewe uitbraak van lekkenklousie. En die minister het veilings toegemaak vir 'n tydperk van omtrent 3 maande. Ons moes iets doen. So ons het saam met die industrie gesit en ons het hierdie reëls geskryf en ons het die minister oortuig dat ons sal voortgaan met 'n fokus op dieregesondheid. So die publisering daarvan het op 13 November 2020 plaasgevind en ons het dit 7 maande daarna 1 Julie 2021 amptelik geïmplementeer. So ons het 'n tydperk vir die agente gegee om hulle self voor te berei, hulle fasiliteite op te skerp en alles te doen wat nodig is dat hierdie baie belangrike fokus op dieregesondheid kon plaasvind. So ons rol dit tans uit deur die land. Ons agente doen fenomenaal daarmee. Hulle werk regtig hard en hulle is op 'n punt waar ons kan sê ons het 'n naspoorbaarheidstelsel in plek om seker te maak dat dieresiektes wat deur veilings verhandel word, beperk en opgetel en geïdentifiseer word en vroegtydig. Dis baie belangrik. Ons moet seker maak dat dit wat deur veilings verhandel word vir die verbruiker daar buite aan die einde van die dag reg, gesond en net die beste is. So ons kyk nie net na back and clone nie, ons kyk na alle onmeldbare siektes wat deur veilings verhandel word. Die voortydige stelsels in plek laat ons nou toe om siektes te identifiseer. Daar's verskriklik baie addisionele goed wat ons nou reg kry. Ons het 'n fokus op gesteelde vee. Ons werk met die polisie saam, ons werk met die dierebeskermingsverenigings baie goed saam. So ek dink in terme van biosekuriteit, ons het nou 'n addisionele fokus. Ons help die industrie, ons doen dit met absolute passie. Ons agente doen goed en ons wil net vir die industrie daarby te sê baie dankie en vir die verbruiker, wees verseker dat enigiets wat deur 'n veiling verhandel word, daar is 'n bepaalde fokus om seker te maak dat die vleis veilig is. Francois, julle doen sulke belangrike werk. Baie dankie vir julle.